Hierdie week op Kwela. Ons ontmoet Sheila van Dyk, wie se koelte vir 'n goeie doel rekords gaan breek. Kyk die kompetisie uit by die Suid-Afrikaanse suurduifkampioenskap in Kaapstad. Therese gaan bos by die Bush Babes avontuur en safari klub. Chris Chameleon en Charles Smit praat oor hulle rolle by die FHK en ons kuier by die fotograaf Lien Botha en gesels oor haar eerste roman. Dis Kwela, hierdie Woensdag 8:00 net hier op Kyknet.